8 Januarie 2017. Ons vorder. Ons al 8 dae in die sogenaamde nuwe jaar in. Maar ek het nou vir jy baie slegte nuus. Volgens die skrifte en volgens die Henoch kalender sal dit hierdie jaar tussen 6 en 27 Maart sal die nuwe jaar begin. Maar dit nou daar gelaat. Dankie Jean-André dat jy nou by ons aangesluit het. Jou pa was baie besorg oor jou. Volgens die tema, ons gaan so 'n bietjie met mekaar praat oor hoekom ons is wat ons is en hoekom ons doen wat ons doen. En miskien sal jy in die aanloop na hierdie ontknopingspunt toe so 'n bietjie geafronteerd voel oor 'n paar goedjies. Maar dit is soms nodig dat 'n mens 'n bietjie van die roes ontslaa raak. Ek weet my pa en my ma het altyd oor die tuinhekkie gekerm. Sy wil 'n olietjie daarop hê. Want hy het 'n ploegveer aangehad, anders kom die honde nou aan haar erfie in. Maar hy kerm, as jy hom oopstoot, het hy 'n dientjie wat hy maak. En as hy toe gaan, het hy 'n ander dingetjie. En dan het Ole en ma vir Ole en pa gesê, ach, wil nie die nare ook griesie aansit, laat die ding kan ophou piek nie. Toe sê hy, vrou, jy verstaan nie. Die hekkie sê, daar gaan iemand deur hom. Almal weet nou, iemand het by die hekkie ingekom. So die boodskap vanmôre kan dalk so wees. Hy kan knars, hy kan so 'n bietjie 'n skreeu geluid of 'n piep geluid maak. Maar dit is net bedoel om vir jou te sê ons is hier deur. En dis die kosbaarheid van die oomblik. Die tema vanoggend baie vreemd. Waardigheid in 'n skande tyd. Waardigheid in 'n skande tyd. Ek het die skrifte oopmaak by Handelinge 5. Ons gaan so 'n klompie versies met mekaar hanteer rondom Handelinge 5 en dan gaan ons net vir u wys hoe kosbaar is hierdie ding. Nou maar my storie begin so. Daar was baie koninkryke op die aarde. Baie beskawings. Die Engelsen noem dit establishment. Opgerigte heerskappye, hiërargieë en so meer. En baie van hulle het hoogtepunte bereik. Maar die meeste van hulle het tot niet gegaan. Wanneer jy die geskiedenis loop lees, sal jy sien en dat hy groei op en dan kom daar 'n skande tyd. Dan neem die skande oor en dan vernietig hy hierdie dispensasie, hierdie koninkryk en so meer. Dit gaan aanhou solank as wat die mensdom wat met die boek loop die skandes onaangeraak los, sal hierdie ritueel van vernietiging van samenstellings 'n eentonige reël maak word. Dit sal nie bly staan nie. Sy majesteit kondoneer nie skandes nie. Nou goed, nou moet ons vir mekaar sê, hierdie dispensasie wat binne in ons is, is gelaai met skandes. Dit beteken, ons weet nou, as gevolg van die feit dat die skandes sigbaar geword het, weet ons dat hierdie dispensasie se einde is hier uitgekom. Nie ene dit oorleef nie, en wat laat u dink hierdie dispensasie gaan dit oorleef?
Ons sê dit vanmôre aan die hand van die skrif, dat hy gaan dit nie oorleef nie. En dit is die intree gedeelte van hierdie boodskap vanmôre, net om vir u te wys, dat wanneer die skande op sy piek kom, breek alles af. Maar ek wil vanmôre vir u iets baie prominents uitwys. Op 'n stadium toe Jerusalem bekend staan as die stad wat die profete doodmaak, toe stap die koning daarin. Hy sê vir hulle, julle, Jerusalem, jy, wat die profete doodmaak, wat ek na jou toe gestuur het. Wat moes die profete daar kom maak? Die profete moes die skandes uitwys. En toe begaan hulle die grootste skande van alle tye. En 70 jaar later is hulle weg. Wat sê ek vir u? Dat Vader stuur vroeg en laat 'n woord wanneer die skande, die prominente leefwyse word in 'n plek, dan stuur hy die profete die kant toe. Hy sê, omdat jy dit gedoen het, omdat jy jou rug op my gedraai het, omdat jy na my stem nie geluister het nie, omdat jy vir Baal rook opgegaan het, en omdat jy verbonde gesluit het met die met wie ek gesê het, jy nie verbonde met sluit nie, maar julle het hulle dood gemaak. Dus maak ons die gewone afleiding dit te sê, dat die wat gestuur word, word dood gemaak, sodat die skande wat die vernietigingsimplement in die hand van die Satan is, ongesteurd kan aanhou met sy werk. Nou hier kom die verhaal. Wanneer die skande in Jerusalem die hoogtepunt bereik, gebeur daar iets in Bethlehem. Nou Bethlehem ken ons almal as Bethlehem, ons al geleer om te spel ook. Maar in die Hebreëse taal praat hulle van die Bethlehem. Nou, Bet is huis, Lehem is brood. Is dit nou nie wonderlik nie, dat Messia sê, ek is die brood wat na julle toe gekom het. Ek is die brood. Wat doen hulle met die brood? Hy word gebore waar? In Bethlehem. Hy word gebore in die huis van brood. Nou sê hulle, was het die krib en daar was het donkie en een muil en een kameel en so. Kom ons los die storiekies. Hulle het geweet wie sy. En sy ma en die engel het gepraat oor hom. Sy het precies geweet. En daarom het sy die ongesierde brode uit die mandjie uitgehaal en hom in dieselfde mandjie neergelê, want hy is die brood wat gekom het. Ons is so baie simpel stories dat ons glo. En vandag, kyk ons een bykie terug na die werkelijkheid, dan sien ons hoekom moes hy in Bethlehem gebore word. Want vanuit daar die huis moet brood uitgaan. En dan lees ons in Johannes 1, die Elohim sê, hy is die woord wat vlees geword het. Hier sit ons nou met 'n oefening in 'n tyd toe die skandes in Jerusalem op sy hoogtepunt aangekom het. Is dit reg? Ja. Nou stap Messia daarin op sy 30ste jaar en die heel eerste ding wat hy doen is, hy sê, julle is 'n stad wat die profete doodgemaak het wat ek na julle toestuur het. En nu dikwijls ook julle by mekaar maak soos hen, haar kijkers wat julle wou nie. Hoekom? Want jylle het jylle skande meer lief gehad as vir my. Ja. Nou,
Wanneer hy daar instap, dan doen hy 'n paar goedjies, terwyl hy vir die volk wys wie is die wat die skandes maak lewe. Doen hy 'n ander wonderlike oefening. Hy stap eers daar by Petrus en Jakobus verby en hy roep hulle in. En so roep hy nou die manne in. Met ander woorde, hy doen 'n spesifieke seleksie. Is dit reg? En hierdie wat geselekteer word, word onderrig om die skande teë te staan. Ja, amen. Hulle word onderrig om die skandes teë te staan. Is dit reg? Ja. Nou sê, maar nou moet jy ophou. Jy moet regtig oppas. As jy instemming vanmôre met ons is, dan wil ek net vir u daarop wys dat in boerland het die skandes die piek bereik. Ja. En dit reg. Ja. En die wat gestuur word, word doodgemaak. Afgelag, gekruisig, vervolg. Net soos destyds. Daar's geen verskil. Behalwe dat sy majesteit roep manne en vroue en jong mense binne in die skande tyd. Hoekom roep hy hulle? Want hulle is die wat hy waardig ag om te bondel vir hom binne in die skande tyd. Ja. En nou wil ek vir u vra, u wat nou vir my groot oog sit en kyk vanmôre. Verstaan jy as ek vir jou sê vanmôre dat sy majesteit het jou waardig ag vir hierdie oomblik? Ek weet nie hoe jy daaroor wil voel nie, maar ek voel goed daaroor. Ek sê dat dit wat ek ervaar is dat sy majesteit kies wie's waardig. Nie die godsdiens nie, nie die politieke arena nie, nie die internasionale gemeenskap nie. Sy majesteit kies wie is waardig. Maar ons kan nie kom bondel en dan word ons 'n lid maat van een of ander bless you klap nie. Ons word gebondel omdat hier moet 'n waardigheid sigbaar word binne in die skande tyd. Nou goed. Om 'n aksie te loods, kan jy gerus met so 'n bietjie met 'n verkoopsman loop gesels. Nou, 'n verkoopsman sal vir jou vertel, as hy 100 kliënte genader het, sal, of 10 kliënte, jammer, 10 kliënte genader het, net een gaan byt. Ja. Dit is niks vreemd nie. Dit is die oefening van die Elohim. Hy sê, 'n tiende is 'n heilige offer aan my. 'N tiende. Ja. Dit klink grof. Nou wat van die ander 9? Nee, hy sê, terwille van hulle wat ek laat oorbly, sal hulle gered word. Dit beteken dat hy ag ons waardig om deel te wees van die tiende wat hy uitverkies het, wat na hom toe mag nader kom. Oor wat? Oor die skande ding. Ja. Want luister wat maak hy met die apostels. Na hulle onderrig het, stuur hy hulle. Waarheen? Na die seuns en na die dogters toe, wat toegevou is onder die skande kombers. Ja. Nie. Ja. Daar sê hy. Maar hier is nou ritme. En dit het nie met hulle goed gegaan nie. Dit het met hulle baie sleg gegaan. In die wet van gemiddeldes reken, dat sukses lê in 10%. 'N tiende. Alleen net daar. En uit elke 10 probeer slaag sal daar 1 wees wat suksesvol is. Dit is hoe dit werk. Nou, uit elke 100 sal daar 10 wees. En uit 1000 uit sal daar 100 wees. Dit klink sleg. Nee. 100 is waardig gekies om in die skande tyd
as waardigheid sigbaar te word. Dis hoe kom sy maaltyd te doen. Bitter min van ons kan funksioneer wanneer 90% van ons insette minder as 10% oplever. Bitter min van ons. Ons kyk altyd na groot suksesse. Nou het jy voorberei vir 1000 mense en toe kom daar net 50. Raai wat gebeur. Sak en as. Treur maar is. Hoort is een mislukking. Ons gaan nooit nergens kom nie. Die mense wil nie hoor nie, hulle wil nie sien nie. Maar jy vergeet, dat daar die 50 wat na jou toe gekom het, is gekom omdat sy majesteit hulle waardig verklaar het. En onder die activiteit van waardigheid het hulle geskuif. Dis massief. Dit beteken, daar's 50 wat saam met jou saamstem, dat hierdie aksie is die Elohimse aksie. Ja, amen. Hoe klink dit? So bietjie anders, nee. Daar's hy. Die oorgrote meerderheid van ons mense leef in 'n negatiewe omgewing. Kom stem bietjie saam toe. Ja. Die oorgrote gedeelte van ons volk hier buite vanmôre is vasgevang binne in 'n negatiewe omgewing. En die skande is hemelhoog. Nie waar nie. Dit beteken ons moet gaan kyk of sy majesteit iets in die tyd aktiveer soos altyd. Om wat te doen? Om hierdie volk wat binne in die skande omgewing ingeweef is, te ontkoppel. Want wat gaan hy doen? Hy gaan die plek laat val. Kom nou. Hy gaan die plek laat val. Al die tekens hier buite is soos die skrif aan die muur. Die ding, hierdie establishment hier buite, gaan val. Hy moet, die boek sê, hy moet. Hy sal. Maar terwyl almal dit weet, het sy majesteit dit eerste geweet. Dit is hoekom hy vir jou, met jou krekel, met jou vaal gedagtes, soms met jou pakket van laksheid, nog steeds waardig verklaar het, om binne in hierdie tyd bekend te staan as die wat hy uitverkies het, wat na hom toe mag naderkom. En die vraag in my hart is hoe voel ons daaroor? Hoe voel ons reg in daaroor? Om sukses binne in 'n negatiewe omgewing te behaal, verg spesiale mense met spesiale liefde, met spesiale toewyding. Het jy hom gehoor? Spesiale mense met spesiale liefde, met spesiale toewyding. Nou kom ons kyk. Wat was Messias se aanslag in Jerusalem? Was hy 'n spesiale mens? Ja, seker. Het hy 'n spesiale liefde gehad? Ja. Was daar 'n spesiale toewyding? Ja. O. Ek is 'n volgeling van Yeshua Messia. Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Soos ons gesê het, ons kyk na die jongste nuusbulletins. En dan sien ons, die plek kondig iets aan hier buite. Hy kondig iets aan. Ons kyk na die matriek uitslaa en ek sit na Afrikaanse nuus en kyk. En die hele nuus gaan net oor die wat nie lyk soos wat ek lyk nie. Ja, amen, ja. U hoor nie wat ek sê nie. Ja. U is nie meer in die establishment se oog 'n belangrike faktor nie. U is rarig afgeskryf in alle opsigte. En nou kom ons by die lekker ene. Wat die establishment wat besig is
om te val. Sy oog iets werd te wil wees, is baie dom. Los die ding laat hy val. Amen. Sy majesteit het reeds sy plan geactiveer. U is deel van die plan. Ja. Amen. En ons moet nuchter wees in een tyd, soos hierdie waarin ons nou lewe. En ons sien, dat ons gaan nooit weer in hierdie omgewing die nuusblad haal nie. Nie die voorblad nie, nie eens die agterblad nie. Jy lag nou vir my. Ons is daar. Ons is regtig daar. En die godsdienstbedryf hier buite gaan van krag tot krag. Ek meen, as hulle nie gras eet nie, spuit hulle mekaar moet doen. Maar die plek dreun, man, ek meen, hy... Sy skande het op sy piek aangekom. Maar weet jy waar, is het vanmorgen opgewonde? Oor die manne en die vrouwe, man, wat uit die establishment uit wegkom, en hier kom sit en sê, die Elohim het vir my hier naartoe gebring. Amen. Hier lê die krag, hier lê die vryheid, hier lê die warmte, hier lê die dringendheid, om speciale mense te wees, met speciale liefde, met speciale toewijding. Ja, amen. Nou, mens, moet gaan kyk hoe hulle ons uit die ritme van die samenleving uitgeskuif het. Die nuusbulletins sê so. Ja, ach, maar ek wil nie oor hulle praat nie. Ek wil praat oor Vader se plan in hierdie tyd. Ja. En dis hoekom ons met Handelinge 5 werk. Nou, ek wil voordat ons nou begin, wil ek vreeslik graag net vir u een verhaalkie vertel, dat u moet verstaan, hoekom dit so kostbaar is, dat u vandag hier by mekaar sit. En ek wil nie weer die geskiedenis herhaal nie, u ken die geskiedenis op punte van die vingers, maar Vader het 3000 jaar gelede begin vir hierdie moment. Ach, is daar nie halleluja in die plek nie? Hy 3000 jaar gelede het hy begin vir hierdie moment. Is het omdat hy so starig werk? Nee, omdat hy so permanent is in sy activiteite. Niks gaan ontstop nie, niks gaan het verander nie, niks op die aarde kan dit stop nie. En dit is waar die jubeling lê. Nou, op die 11 Oktober 1899, dit is nou net die dag na om Paulse verjaardag, daar was nog een stuk van die melktert oor van die vorige aand. Toe verklaar hy oorlog. Toe sê hy, hy sê dit so. Hy het in die ou taal gesê, en u sal verstaan as ek dit so quoteer. Dit het gegaan oor stemreg. Toe sê oom Paul, hy bid hierdie gebed, hy sê, Here, hulle soek nie stemreg nie. Hulle soek hierdie volkie se land. Amen. Ja, amen. Hoor jy dit? Ja. Nou, jy moet nou onthou wat ek vir jy sê. Dit gaan toe nou oor stemreg. Nou, kan jy die lijn daar vanaf trek? Tot en met die 31 Mei 1902, moet nie faal word as ek vir jy geskiedenis vertel nie. Ek wil net vir jy wys, hoe het die skande gebouw, na hierdie punt toe, hoe die skandes gebouw. En dan sien ons, dat op die 31ste mei 1902 word daar vrede gesluit. Dis die grootste leun wat ooit vertel is. Hierdie volk het nog nooit vrede gehad van die 11 Oktober 1899 tot op datum nie. Nooit weer vry gewees nie, hy het nog nooit vryheid gehad van geen aard nie. Ja. Jy weet, om my ou aan sy nek op te hang, sonder om hom te boei en sy enkels aan mekaar vast te maak, en vir hom te sê, man, jy hang nou aan jou nek, maar jy kan nou skop en waai en jou arms net soveel as jy wil, geniet jou vryheid, dit is nou siek. En dit is wat hulle met hierdie volk gedoen, jy lach nou daar oor, maar dit is wat hulle met hierdie volk gedoen het die hele tyd. Ja.
En ons het swart pakke aangetrek en ons het mantels gedra en ons vir hierdie volk gepreek van vanmôre tot vanaand toe, sodat sy met lekker skop terwyl sy aan haar nek hang en sterf. Ja, dis waar. En die bedrog wat hier plaasgevind het. En dit gaan op die piek kom. Jy moet my hoor vanmôre. Die bedrog het van die 31ste Mei 1902 aangehou. In 1910 op die 31ste Mei, 8 jaar later, toe maak hulle die Unie van Suid-Afrika. En wat doen hulle? Hierdie klein volkie word in die massas ingetrek. Was hulle reg vir stemmery daardie tyd? Nee. Maar toe stap die dingetjie nou bietjie aan. Met die Unie van Suid-Afrika, met die Union Jack en alles wat daarmee saamgegaan het. En hier onder die massas word u geboelie. Weet u waarom? Omdat u die volkie oor kan die riviere van kusses wat Vader waardig verklaar het deur sy raadsbesluit. Amen. En hulle het ons allerhande name gegee langs die pad. Maar op 31ste Mei 1910 toe word hierdie klein dingetjie, hierdie dingetjie van Vader wat die profeet oor praat, word hy ingelyf by hierdie groot ding wat hier buite is. Dis geskiedenis. Ja. Jy moet dit gaan loop kyk. Dit is feite wat ek vanmôre vir u gee. Ja. Nou wat het dit met u te maak? Net mooi als. Kom ons kyk. Die skaamtelose bedrog is voortgesit op die 31ste Mei 1961. Nou dis baie interessant. 31 Mei 1902. 31 Mei 1910. 31 Mei 1961. Nou reik ek in my sond. Dis dan netjies geplan, is dit nie? Ja. En in 61 toe word ons 'n republiek. Wie's ons? Almal wat in die Unie van Suid-Afrika gebondel is, kry toe 'n republiek. Is dit reg? Ja. Mooi. En toe die klein dingetjie wat nou die dag uit die ashoop uit opgestaan het, wat nou gehuil het oor hulle vrouens en hulle kindertjies in die konsentrasiekampe. Hulle moet 13 ander volke state gee, casinos, hospitale, skole, rioolstelsels, infrastruktuur. Sy's nou die dag nog verwoes. Toe met sy pa staan, alleen pa staan, almal is nou saam binne in die Unie van Suid-Afrika, almal is nou saam binne in die sogenaamde Republiek van Suid-Afrika, maar net sy moet die offers bring, sy moet betaal, sy moet weggee, sy moet haar identiteit los, sy moet haar kinders los, sy moet haar blonde kop vir die nie wittes gee en daaroor 'n fees hou. Sy moes die hele tyd al die offers bring. Ek sê vandag vir u, dis 'n bedrog wat oor hierdie klein volkie ingestel is. Hulle het dit gedoen, hulle het hom geplan, tot die datums wys hulle het hom geplan. Dis reg, amen. Nou mag ek nie daaroor praat nie. En hierdie bedrog spoel aan na 1994. Ja. Raai wat sê hulle. Kom ons stem. Om Paul sê, Here, hulle wil nie stemreg hê nie, hulle wil my land hê. Ja. En hier kom die kerkleiers en die volksleiers en hulle sê vir hierdie klein dingetjie, kom ons stem oor die toekoms. Want as ons nie stem nie, gaan hier 'n bloedbad wees. Toe kom daar bydien 'n bloedbad. Maar weet jy wat? Om Paul te sê wil die land hê. Nou vra ek vanmôre vir jy wat hier sit. Waar is jou land? Ja, is gevat. Waar is jou godsdienstleiers?
Waar is jou administrateurs? Waar is hulle? Waar is hulle? Daar is hy. Nou ja. Sjoe. Wie die verraai? Wie die verraai? Die satanse lakeie wat op die preekstoele en op die verhoë politikuste geword het. Amen. Hulle het vir julle 'n weg aangedui wat nie die weg van die Elohim was nie. Die boek sê so. Nou hiersoos. So nou die skande ding mos nou vol geword. En prys sy naam binne in hierdie moment. Kies Vader om die nietste niet van alle tye te aktiveer, naamlik u wat vanmôre hier sit. Ja. U is die nietheid. U is die krag, u is die dinamika. U is die instrumente in die hand van Yeshua Messia. Amen. Ek nou die enigste ou wat daaroor opgewonde is. Nou in hierdie jaar gaan gekenmerk word met drakoniese wette. Jy mag nie vir hom sê hy swart nie. Goeiemôre dit. Naam dit. Iets. Ons is nou by die plek. Ja. Die slegte nuus is, dat jy mag ook nie sê jy's wit nie. Want dan diskrimineer jy. Ach, jy lach vir my. Ons is nou hier. Ons is nou hier. Sê, wat sê ons vir mekaar? Die ding het 'n piek bereik. Hy kan nie verder as dit nie. Nou is dit tyd dat Handelinge 5 weer moet inskop. Handelinge 5 moet nou weer inskop. Handelinge 5 vers 16. Ons het vanmôre genoeg rede om te jubel. Nie waar nie? Ja. Ons het genoeg rede vanmôre om te jubel binne in hierdie negatiewe omgewing. Is dit reg? Ja. Daar sê, nou kom ons kyk 'n bietjie. Dis Handelinge 5:16. En die menigte van die stede in die omtrek het ook in Jerusalem bymekaar gekom en siekes gebring en mense wat deur onrein geeste gekwel was en hulle is almal genees. Het jy almal die dag gelees? Sodat iets gebeur in Jerusalem wat 'n aardskudding veroorsaak het. Dit is. Want al die stede om Jerusalem het skielik gehoor, daar's iemand daar in Jerusalem wat die al die siekes gesond maak, wat die onrein geeste uitdryf. Die lammes loop en die siekes word gesond en die blindes sien en die dowes hoor en die stommes praat. Is jy by my? Ja, ja. Wie was dit? Dit was Messia. Ja. Nou is ons in dieselfde toestand. Ons is in dieselfde toestand. Dit is iets wat getuig, hulle sien niks en hulle hoor niks. Met ander woorde, hulle is blind en hulle is doof. En hulle praat al agter die dier aan. Dit getuig dit. Ja. Met ander woorde, ons mis die aktiwiteit van Messia in ons midde. Miskien gaan hy nie daarvan hou. Maar waarom word die siekes nou gesond? Waarom word hulle gesond? Omdat sy majesteit nooit bedoel het dat sy volk siek moet wees nie. Ja. Of doof moet wees nie. Of blind moet wees nie. Of nie kan loop nie. Ja. Hy het dit nooit so bedoel. En vers 17. Jy moet nou mooi luister. Vers 17. En die hoëpriester het opgestaan en al almal wat saam met hom was, dit is die party van die Sadduseërs. Nou moet jy nou hoor, dis nou die politieke ouens. Die Sadduseërs. Hoor wat sê hulle. Hoor wat sê hulle. En hulle was met nydigheid vervul. Ja. Ag, is jy by my vanmôre? Ja, amen. Toe. En hoor nou wat gaan hier buite aan. Hulle is met
nijdigheid verval. Is het niet? Ja, dat is waar. Woe, ik voel je niet speciaal nie. Is het negatief? Natuurlijk is het negatief. Maar binnen die negativiteit het sy majesteit die kracht opgewekt. Voel je het niet? Ja. Daar is hy. Nou hoor wat gebeur verder. En hulle die hande aan die apostels geslaan en hulle in die openbare gevangenis gesit. Weet jy hoekom? Hulle maak die siekes gesond. Hulle laat die blindes sien. Hulle laat die dowes hoor. Dat die jongens wat nie kan loop nie loop. Daar is een jubeling wat binnen in die kern van die volk opgaan. Oor die kracht en die heerlijkheid en die majesteit van Messia wat in hulle dag sigbaar geword het. Sluit hulle toe. Hierdie klas van ding moet ophou. Weet jy hoekom? Hulle verloor gezicht in die aangezicht van die volk. Kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Maar hoor nou, maar een engel van sy majesteit in die nacht die deure van die gevangenis opgemaak en hulle uitgelei en gaan sê. Hoor wat sê die boodskapper van sy majesteit, hy sê, gaan heen, staan en vertel in die tempel aan die volk al die woorde van hierdie lewe. Ja. Maar, ja. Hoe moet ek het by u thuis bring? Is dan nou daarvoor gekies? Om die woorde van die lewe te besig. Ja. Want hier is nie lewe hier buiten nie, hier dood hier buiten. Die ding gaan vrek soos een vrek. Hy gaan nie dood gaan nie, hy gaan vrek. Maar u is gekies, u is uitgeroep, u is nader gebring om wat te doen? Om die woorde van die lewe te verkondig. Hy sê, gaan staan in die tempel en verkondig aan die volk wat die woorde van die lewe. Dit reg. Ek vraag, is ons daarmee bezig? Ons is uitgevang. Ons het by hierdie hoogmoed aangekom waar ons sê, man, as hy dan nie wil hoor nie in sy kanonen gaan. Ek so bly, sy majesteit het dit nie met Ben Strydom gedoen nie, anders was ek dood, weg. Hy het my verdra vir jare, tot ek begin verstaan. En luister mooi, verse 20, gaan heen, staan en vertel in die tempel, aan die volk, al die woorde van hierdie lewe. Vir my so kostbaar. Maar, kom ons word nie faal nie. In die volgende morgen, hierdie ouds het hulle toegesluit, nee. Hulle is baie tevrede, hulle is toegesluit. Maar daar het iemand daar aangehardloop gekom en sê, die generaal soek julle. Julle het nie die tronk goed toegesluit nie. Nee, maar ons het hom goed toegesluit. Nee, kan nie wees nie. Want die ouwens wat julle gister toegesluit het, hulle preek vanmorgen in die tempel. Wat? Ach, prijs sy naam. Dieselfde Sanhedrin van eergister was woedend, maar hierdie keer net een bykie meer. Hulle sleep hulle voor die hof, hulle soek om hulle dood te maak. En met woord, hulle soek om hulle dood te maak. Nou luister nou vir my vanmorgen. Handelinge 45. Kom ons lees bykie met mekaar saam. Dit is so opgevonden om in die aanloop van hierdie nieuwe jaar, terwijl hy nou in momentum gekom het, so bykie te praat oor die regte dinge. Terloops, as jy sukkel met die sonde in jou lewe, ach, wil nie iemand daarmee klaar kry nie, dit steel jou waardigheid wat die Elohim jou gegee. Los dit. Handelinge 45. En hulle het na hom geluister. En nadat hulle die apostels ingeroep het, het hulle hulle laat slaan en hulle bevel gegee om nie in die naam van Messia te spreek nie en hulle laat hulle toe nou gaan. Dis nou interessante oefening. Hulle gaan na hulle uit die tempel uit, sleep hulle voor die hof, van die koperlatte, slaan hulle, sê vir hulle, julle kan ook gaan, maar julle praat nie weer in hierdie naam nie.
Hulle praat nie, jy hoor nie wat ek vanmorgen vir jy sê nie. Hulle is dan nou net precies met diezelfde ding bezig. Ja, amen. Precies. Sleep voor jou of jy mag nie in hierdie naam praat nie. Kom nou! Ja, dis waar. Zeker. Amen. Oké. Okay. Maar dit het hulle nie gestop nie. Hulle het toe van die raad af weggegaan. Dit is vers 41 van Handelinge 5. Hulle gaan toe van die raad af weg. Wie wat nooitjie vanmorgen? Kom ons gaan van die raad af weg. Ja. Want hierdie raad bou skande teen die Elohim. Hulle is nie met hom bezig nie. Hulle is nie met sy riglyne bezig nie. Hulle is nie met sy krag bezig nie. Hulle is met sy majesteit en sy heerlikheid bezig nie. Kom ons gaan weg van die raad af. Ja. Ek gaan bly sê wat ek sê. Ek gaan rarig bly sê. Dat hulle waardig geacht was om vir sy naam oneer te lei. Oeh, jy moet nou mooi hoor. Dit is een groot eer om een pak sla te kry vir sy naam. Dit bevestig, dit bevestig. Ek is waardig. Nie waar nie? Nou toe. Een goeie verkoopsman glo altyd in die product wat hy verkoop. Jy kan nou so'n bietjie met die manne loop praat. Jong mense moet vir my luister vanmorgen. Een product is een interessante ding. En verkoopstechniek is nog meer interessant. Kan ek net so vinnig vir jy die story vertel van die stofsuier. Ek het dit al gedoen. Maar ek voel ek wil hom graag weer beduie. Jy weet die ou wat een stofsuier onder sy arm pak en aan die deur klop. Hy weet voor die tyd, binnen daar huis is een stofsuier. Hy weet het. Nie waar nie. Ja. Maar nou hoor hierdie ene. Tok, tok, tok. Gaan die deur oop. Goeiemorgen mevrou. Mevrou weet jy, ek smous stofsuiers. Ja, ek weet jy het een. Maar ek soek een professionele huisvrou wat die binnen en die buitenkant van een stofsuier ken. Een vrou wat haar nie somme makkelijk laat omstoot nie. En ek dink, jy is daar die persoon. Die rest is geskiedenis, sy koop die stofsuier. Want hy bewys, sy bewys, dat haar stofsuier suig nie stof soos hierdie een stof suig nie. Sy kies, nie hy nie. Nou kom ek met diezelfde techniek vanmorgen na jy toe. Vader het soveel water in die see vir jou laat inloop. Hy het soveel sonne oor jou laat opkom en laat ondergaan. Hy het soveel oor jou laat reën. Hy het soveel woorde oor jou heen laat gaan. Hy beskou jou vanmorgen as een man en een vrou wat sy woorde lief het, wat dit ken, wat dit kan praat, wat dit kan bezig, en wat nie deur die winde van die lewe van koers af gebring kan word nie. Hoekom voel jy nie so nie? Hoekom voel jy vanmorgen as ek kry waar sonder een weer? Sê vir my. In Petrus 1 vers 3 is een baie bekende tekst vir menige student wat in die skrifte ernstig is. En dit is een ding wat Petrus oor jubel, dit is sy jubelsang. Hoor net een bykie hoe prachtig is het 1 Petrus 1 vers 3. Hoor sy jubelsang. Ek wonder hoe kan ek maak dat hy saam met my aan hierdie jubelsang beginne deelneem nie. Man, dit is ons goed wat ons elke dag vir mekaar moet sê. Dit is een proklamatie. Die rede hoekom ons vanmorgen hier sit is die volgende. Geseend is die Elohim en Vader van ons meester, Yeshua Messia, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot een levende hoop deur die opstanding van Messia uit die dood. Ek vraag vanmorgen vir u, het hy opgestaan? Ja, amen. So ons aanbid een opgestane meester. Amen. Een onsterflike majesteit. Was recht, ja. En hy het ons na hom toe geroep, binnen in die staat van heerlijkheid. Wanneer? Toe die skande
die hoogtepunt bereik het. Bevryding baar lewensvreugde, lus, opgewondenheid. Ek meen, daar is niemand wat 20 jaar in 'n tronksel sit en 'n ou kom daaraan en hy sê, sit net so 'n bietjie terug en hy vat hier 'n hoekslyper en hy sny hierdie tronk deur en stik hulle hom nooit weer kan toemaak nie en hy sê vir hom, jy's vry. En dan sit hy daar op sy bankie en hy sê, Fotsek, maak daai deur reg. Ek bly net hier. Dis 'n baie dom mens wat so 'n ding doen. Ek meen, jy breek uit in vreugde, is dit nie waar nie? Amen. Maar nou kom sy majesteit met hierdie manne en hierdie vroue en hy het nie jou sonde aangesien nie. Hy het jou nie in ketangs gesit nie. Hy het jou nie gegeesel nie. Hy het jou nie verdoem nie. Hy het jou geroep. Hy sê, ek roep jou na my bedoeling. Wat 'n groote vreugde kan daar wees? Wat 'n groote vreugde kan daar wees? Dit beteken, hulle is vrygemaak om met totale oorwinning binne in 'n negatiewe omgewing te kan funksioneer. Het nie mooi gehoor nie. Die apostels word disippels, hulle word uitgekies terwyl die negativiteit maksimaal ontwikkel het. Is dit reg? Ja. En Jerusalem maak die profete dood. Dis negatief, is dit nie? Ja. Net soos nou. Maar hoor wat doen hy? Hoor net die wonderlike, die totale oorwinning begin binne in die uitverkorenes wat sy majesteit laat nader kom. Ongeag die negatiewe omgewing, kies sy majesteit 'n ontploffing. Is dit reg? Ja. Hoe voel het om deel te wees daarvan? Ja, dit is fantastisch. Die vraag is, hoe functioneer ons? Hoe functioneer ons? Hulle weet dat hulle boodskap van lewe en oorwinning is dringend nodig aan 'n stervende volk. Ek vra net vanmôre vir u. Dink so 'n bietjie hieraan. Dink 'n bietjie aan 300.000 kindertjies wat vanmôre in die wit helkamp wakker geword het. Dink 'n bietjie. 300.000. Hy het nie 'n land nie. Hy het nie 'n toekoms nie. Dis die volk van môre. Tot hy die disippels van my koning hulle waardigheid begin verstaan. En ongeag die negatiewe plek begin hulle opstaan. Laat die blindes kan sien en laat die dowes kan hoor en dat die stommes kan praat en dat die lammes kan loop en daar 'n jubeling vanuit die kern uitbreek wat onstuitbaar is. Ja. Dan gaan dit verander. U is die krag wat sy majesteit gekies het om sigbaar te word vir die tyd om binne in hierdie negativiteit 'n ontploffing te bring. Onthou nou, ons moet ander dag bietjie diep praat oor bekering. Bekering beteken nie om op te hou om jou vrou te slaan nie. Bekering beteken nie om minder strig nie in jou man se koffie te gooi nie. Bekering beteken nie om op te hou rook nie. Bekering beteken om jou waardigheid te verstaan. Dat Vader het jou waardig geag. Dis hoekom hy dit los. Ja. Want dit skend sy evaluasie van jou. Hy het jou geëvalueer. Hy het jou geken voor die grondlegging van hierdie aarde. Hy het jou waardig verklaar. Ongeag al die goed wat jy gedoen het. Nou hoekom funksioneer jy nie? Hoekom funksioneer jy nie? Hoekom is jy nie daar nie? Ek moet klaarmaak. Petrus word gered na die grootste verraad
in die geskiedenisboeke gepleeg het. Maar hy word gered. Hy word gered. Hy word die eersteling om die kosbaarste produk ooit op die planeet te bemark. Wie is hy? Yeshua Messia. Amen. En hy was een goeie verkoopsman, hoor. Sjoe, hy tot op die water ook geloop. Maar ons vraag nie vanmorgen om op die water te loop nie. Ons vraag vader dat ons dit platvoet hier na ons boervolkie toe kan loop. En vir hulle hier die bewustheid teruggee oor wie hulle werkelijk is. Amen. Ja, ons wil nie op die water loop nie. Ek wil nie. Ek dink as al vinnig gesink as Petrus. Hulle weet dat hulle boodskap uit die troonkamer dra. Woe, dit is vir my lekker een hierdie, weet geliefde, om hierdie ding, as jy, terwyl jy so loop, terwyl jy jou pap eet, en terwyl jy so met jou lewe bezig is, dan dink jy aan hierdie, ek is a man, wat die woorde uit die troonkamer dra. Ek weet nie of ek kan nie saam met my opgewonde voel nie. Wow, ons is manne en vrouwe, wat die woorde uit die troonkamer dra, prys om. Yes, amen. Halleluja. Oké. Die apostelse gebede het die plek geskit. Ja. So. Dat die aardbewing gekom. Ja. Handelinge 5:29. En Petrus en die apostels antwoord, nou weet, hulle word aangekla. Hulle sê, ons moet aan Elohim meer gehoorsaam wees as aan mense. Ja. Daar is ons probleem. Ons moet aan Elohim meer gehoorsaam wees as aan mense. Ja. Amen. Ja. Amen. Ah, oké. Okay. Wat sê Johannes 1:3? Hoekom moet ons aan hom gehoorsaam wees? Dit is 'n eenvoudige konsep. Luister mooi. As jy saamstem, sê bietjie halleluja. Alle dinge het deur hom ontstaan. Halleluja. Ja. Ah. Oké, okay, maar dit is nie klaar nie. En sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Amen. Dis hoekom ons aan hom meer gehoorsaam is as aan mense. Want mense het nog net skande opgerig, hulle het nog niks vir die Elohim opgerig nie. Dis waar. Dis makkelijk. Oké. Hoekom? En hom was lewe. En die lewe was die lig vir Adam. Ja, amen. Ek weet ek verander die tekst, want hy is vir my lekker. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Amen. Ah, oké. Hier kom 'n paar tronke. Ek het 5 minute oor, hou vas. Hier kom 'n paar tronke. Die wat geroep is, die wat waardig geag is, ek is toegesluit. En ek gaan dit vir jy uitwys vanmorgen. En ek begin by my. Eerste. Hier is 'n paar tronke. Vrees vir kritiek. Lekker tronkie, nee. Hier kom nog een. Angstigheid. Is 'n tronk. Hier kom nog eenetjie. Moedeloosheid. Is 'n tronk. Fatalisme. Is 'n tronk. Maar die wreedste. Seemax gevangenis is om sonder blydskap oor die Elohim te wees. Ja, dis die grootste tronk. En ons wat sê dat Vader het ons waardig geag om hier te wees, ons moet gaan kyk watter een van die tronke is ons woonplek. Dan kom jy daar uit. Hoekom is jy bang vir kritiek? Lewer kritiek, man. Plan nie. Dit help my om gepoleerd te raak.
Hulle het hierdie stuk klip in die buurman se erf langsaan afgelaai, hierdie stuk graniet. En toe hang die buurman oor die draad en hy vra vir die ou, nou die stuk graniet. Hy sê nee, ek gaan 'n perd uit hom uitkap. En hy kyk hierdie vierkantige stuk graniet so, hy sê, hoe? Ek sien nie 'n perd nie. Hy sê, wag tot ek alles afgekap het wat nie soos 'n perd lyk nie. Ons lyk so. Kom, ons gaan na die koning toe. Laat hy alles van ons afkap wat nie soos 'n man en 'n vrou van die Elohim lyk nie. Kom, gaan so. Dan gaan die goedjies van ons werk. Nou vandag is daar manne en vroue nodig om onbevrees die woorde van die troonkamer te kan praat. Ja, amen. Dis mos geseënde woorde. Dis reg. Dis mos woorde wat deur die krag van sy majesteit gedra word. Ja, dis reg. Hoekom is jy bang vir die ouse vernis aan die oorkant? Daai vernis wat daar sit is nie die Elohim se vernis nie. Ja. En dit is die establishment se vernis. Maar hoe dra sy woorde? Want hy kom uit die troonkamer uit. Onbevrees. Laat hulle maak wat hulle wil. Nou, 1 Konings 18 vers 18. En ek sluit met hom af. Jy moet nou mooi hoor hoe pas hy. 1 Konings 18 vers 18 is die dag toe Elia daar van sy besembos van moedeloosheid daar by Agab aankom en hy beduie vir hierdie koning so met sy vinger. Ek dink hy het vir hom 'n slag gesê, jy nou 'n lekker windie geword daar by jou besembos. Nou sê Elia vir hom, hy sê, ek het Israel nie in beroering gebring nie, maar u en u familie, deurdat u die gebooie van die Elohim verlaat het en agter die paals aangeloop het. Moenie my die skuld gee nie. U het die volk in beroering gebring. Kom nou geliefdes. Die bulletins van die dag sê dat die boervolk is in beroering. Weet jy waaroor? Oor ou FWNkie. Ja. Dis ou Agab daai. Ja. Hy het die volk in beroering gebring. Nou wat is die volgende stap wat nodig is? Wat is die volgende stap? Die manne en die vroue wat die woorde uit die troonkamer spreek. Daarom sê ons vir mekaar saam vanmôre, soos wat G.A. Watermeyer dit sê in sy afsluitgedeelte van 'n 1000-jarige republiek. Hy sê, klink my tot kruik. Nou, baie van ons jong mense wat hier sit, verstaan nie klink nie. Kan ek julle aandag kry? Alle jong mense, kan ek julle aandag kry, asseblief? Klink. Klink. Sal hulle dink, dit klink sleg of dit klink goed. Dis nie wat dit beteken nie. Klink beteken is om 'n stuk plat metaal te vat en dan klink jy hom. Jy klop hom dat daar 'n vaas uit hom uitkom. Baie van julle mense het nou al sulke geklinkte goed. Kameelperde en goedjies en dan. Maar nou sê hy, klink my tot kruik. Waarin u gees weer water vir my volk sal wees. En dis ons roep. Dis ons roep. Dis ons passie dat ons vandag hier aangebied word. Kom, laat ek jou klink tot 'n kruik en jou vul met my gees vir my dorstige volk hier buite. Amen. Amen.